412 2 liter Golf wat nou net klaar gemaak is en reg gemaak is na uitvalve performance daar by ou Sarel Elof om gedaai tune te word. Want daai Golf is bietjie swaar op petrol want hy sê is R200 op so 100 kg. So dis nogals bietjie rof. Maar kom ons kyk as die karretjie terugkom hoeveel krag sy maak want daai ou wil so graag daai stuk Datsun vir my daai Susan. Maar ja, so ons update gee sodra ons daar kom en soos ons op pad is soontoe. So hy wil op hoogte. Alright julle, so nou is dit officially die tyd dat ek die ou Susan se Diff uithaal en laat weld. Ja, kom ons spring gou in die werk en probeer dit gou gedoen kry. Ek het nog nooit in my lewe Diff gestrip nie. So kom ek jack op, haal die wiele af, kry alle goedjies reg. Maar apparently is dit nie moeilik nie, is dit baie werk. So kom ons sien, ek het dit nog nooit in my lewe gedoen nie. So kom ons kyk, miskien kry ek dit reg. Never know. Ek het alles weer seker reg gekry op die kar, so kom ons kyk. Nog ons snaakse scenario myself in te kry wat ek eintlik fisies regop kan sit onder die kar werk. So ons pak dit nog maar aan. Dit stank so erg. Wou sê lê, maar dit lyk dit my nie. Ag, sit. So lyk dit my nie die hele job is vir nie. Alright julle, so ons is nou op die huidige oomblik in 'n bietjie van 'n stiekie scenario. Ek kan nie die bout losmaak op die nek van die Diff nie, want ek het nie nommer 1 die powerbar nie, nommer 2 ek hoor iemand om ek is nou oor het gesukkel. So kom ons, ek wil gou die pinouts uitfigure vir die TPS en dan kan ek die TPS ingesit kry, want alright, maar wat ek wel nou gaan doen is ek gaan inspring en die TPS se pins uitfigure, want as ek dit gedoen het, dan kan ek die kar kry 'n bietjie anders te respond onder throttle, want dit is 'n baie dooie spot nie. Die throttle beweeg, maar die komputer weet nie waar die throttle is nie. Dan kan ek laat weet van hoe dinge daar lyk. Maar kom ons spring gou daarin. Dan kom ek gaan maak hier skoon na agter en spring hier voor in. Wat julle, so volgens die GoTech Pro X ECU hierso is 'n VW Golf MP9 punt 4, 5 en 7. Agter op die prop is daar nommers. Soos julle kan sien begin dit 1 7 is 1 2 3 4 5 6 7 8 4 5 en 7. So ons soek nou vir pin 4 5
7, so dis daai 3. So die res kan ons afknip. Wat ons oor het is pin 4, 5 en 7. Nog steeds volgens die boek. Die PS prop sit dus hierso, hieronder, heel. Soos julle kan sien hierso, hierso my vinger is, daar is die prop, so die prop druk hier onderin. Daar. So daar is die prop, hier is die drade, hier is die computer se drade. So kom ons sit maak die in die vas, dan kan ons dit gesien. Daarom die TPS uitgesort gekry. So dis gedoen. Môreoggend gaan inkom met die powerbar om gou die Diff se nat los te maak, ons gaan die Diff uithaal en hom geweld kry en teruggedruk kry en mekaar gesit kry. En dan moet ons die kar se kan stuur vir sy tune sodat hy gestel kan word op 95 met die boost wat hy nou het van 'n bar en dan kan ons dit van daar vat, nee. So dan vat hy.